volgende vraag gaan baie naby aan dit saam en dit gee so 'n bietjie die prentjie van 'n bietjie beginsels. En as 'n mens nou jou besigheid bekyk en mens vra nie jou personeel nie. Dis glad nie wat jy doen nie, maar jy begin na jouself kyk en reflekteer na watse grondbeginsels het ek in besigheid. En ek wil soms so hier die paneel vra, so elkeen dalk net so een ding sê wat vir hom belangrik is as jy beginsels na kyk. Kasper, as meer wil gaan. Ek kan eintlik Dominee Willem se boodskap amen sê en dit gaan oor positiwiteit. Jou ingesteldheid moet positief wees, né? Jy kan nie met negatief en doen wat jou passie is, soos wat Skalk hier langs my doen. As jy doen wat jou passie is, ek meen, dis op my stokperdjie boerdery. So ek sien met verwagting elke dag uit na dit. So positiwiteit en regtig jou passie leef. Skalk. Ja, ek het jy weet, ek wil weer kom na die ding toe waar ek sê dat maak nie saak in wat se bedryf jy is nie. As jy weet, dis 'n geval van uitleef, om God uit te leef, jy weet, en nie net ek wil amper sê, jy weet, net 'n skrifleser te wees nie. Dat jy as jy in 'n koffieshop is of jy is besig om vis te vang of jy is besig om te saai, die gesindheid wat jy het oor te dra as 'n Christen, dat mense kan sien daar's 'n verskil, en wat maak 'n verskil in daai ou se lewe? Hoekom is hy positief? En hulle gaan na jou toe kom en vir jou vra, maar wat maak die verskil? En jy kan vir hulle sê is as gevolg van God se beginsels en nie uit jou eie krag uit nie. Etienne? Ja, Dewald, by ons is dit baie keer moeilik. Ek sit nou aan die ontvangkant van baie negativiteit. In die bedryf waarin ek is, is dit ons wil mense gelukkig maak, maar baie keer kry jy dit dat mense nie noodwendig gelukkig is nie. Maar twee van die baie groot beginsels wat by ons staan is liefde. Is soos hanteer ons die mense met liefde. Ervaar hulle Jesus se liefde in die manier wat ons hulle hanteer en hanteer ons hulle met respek. Maak nie saak eintlik wie voor ons staan nie. Dit is jy moet almal op dieselfde of dieselfde kam skeer. So dit is hanteer jy hulle met liefde en respek. En ja, dis iets wat ek nog steeds leer. Dit is iets waar ek wil uitkom, is om almal met liefde en respek te kan hanteer.